Huisgeloof. Welkom by Hoogland Huisgeloof. Dankie Dominee Pieter dat ons verlede week saam met jou die seuns van Zebedeus kon ontmoet vir Jakobus en Johannes. Nou hierdie week is dit omtrent koud hier by ons op Port Elizabeth en ek hoop regtig dat julle as gesin sommer lekker onder 'n kombers sit en ook dalk elkeen iets warm in die hand het. Nou ons gesels vandag oor die geliefde disipel. En ek wonder of weet enige iemand van julle wie dit was. Druk gerus die post knoppie en dan gesels julle vir 'n oomblik daaroor. Kom ons lees 'n bietjie meer oor hierdie disipel uit Johannes 21 vers 20 tot 25. Nou die gebeure wat ons gaan lees, gaan vooraf waar Jesus na sy opstanding aan sy disipels verskyn en saam met hulle eet en dan vir Petrus vra, "Het jy my lief?" Waarop Petrus dan ook antwoord, "Here, maar U weet dat ek U lief het." En dan word daar na hierdie geliefde disipel verwys. Julle kan nou gerus vir iemand 'n beurt gee om hierdie gedeelte vir julle voor te lees of julle kan net saam as gesin daarna luister. Toe Jesus omdraai, sien hy die disipel volg vir wie Jesus baie lief was, wat ook by die maaltyd na Jesus se kant toe oorgeleun en gevra het, "Here, wie is U verraaier?" Toe Petrus hom dan sien, vra Petrus vir Jesus, "Here, en wat van hom?" Jesus antwoord hom, "As ek wil hê dat hy in die lewe moet bly totdat ek weer kom, is dit nie jou saak nie. Volg jy vir my." Die gerug het onder die broers versprei dat daardie disipel nie sal sterwe nie. Jesus het egter nie vir Petrus gesê dat daardie disipel nie sal sterwe nie, maar as ek wil hê dat hy in die lewe moet bly totdat ek weer kom, is dit nie jou saak nie. Dit is die disipel wat oor al hierdie dinge getuienis aflê en dit beskryf hy. En ons weet dat sy getuienis waar is. Daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. Maar as dit een vir een beskryf moet word, dink ek, sou die hele wêreld nie genoeg plek vir die boeke hê nie. Die geliefde disipel se naam word nooit genoem nie, maar daar word algemeen aanvaar dat dit Johannes die boetie van Jakobus was. Maar daar is ook natuurlik mense wat nie so dink nie en sê dat dit dalk eerder Lazarus of Johannes die Doper was. Iemand wat ook so 'n naby verhouding met Jesus gehad het, wat hom gevolg het en wat ook nie in die binnekring van Jesus se disippels noodwendig was nie, maar wel as een gereken is. Wat ons wel weet, is dat hierdie disipel daarvan gehou het om naby Jesus te wees. En hy het oral saam met Jesus gegaan en ook graag selfs langs Jesus aan tafel gesit. Hy het gehou daarvan om met Jesus te gesels en hy het ook selfs vir hom moeilike vrae gevra, soos wie hom sou verraai, en Jesus het hom geantwoord. Jesus het ook vir hierdie disipel die opdrag gegee om sy ma Maria as sy eie te versorg wanneer Jesus tot sterwe sou kom die kruis. Hierdie disipel het vir Jesus geken. Hy het geweet hoe sy stem klink en hoe hy lyk. Selfs so dat hy vir Jesus kon erken toe Jesus na sy opstanding aan die disipels verskyn en gestaan het op die oewer van die meer terwyl die disipels in die boot besig was om vis te vang. Hierdie disipel het ook neergeskryf wat hy alles van Jesus gehoor en gesien het sodat ander mense dit kon lees. Met ander woorde, hy het graag oor Jesus getuig. Nou ek wonder of jy al gevoel het as kind dat een van jou ouers dalk iemand voortrek. Dalk het jy al in jou juffrou of meneer se klas gevoel dat een van die kinders hulle, soos ons dit noem, wit broodjie is. Dalk het jy, liewe volwassene, al by die werk ervaar dat een van jou kollegas meer geleenthede gegee word, meer verlof gegee word, hoe dit ook al sy. Vertel so 'n bietjie vir mekaar hoe dit jou laat voel en druk gerus die posknoppie om dit te doen.
Nou ons sou maklik kon dink dat hierdie disipel wat beskryf word as die disipel vir wie Jesus lief was, Jesus se favorite was. En dat Jesus selfs liewer vir hom was as vir enige van die ander disipels. Maar Jesus neem nie een van sy disipels op hierdie manier nie. Dit is die disipel wat homself so identifiseer. Jesus het niemand wat hy voortrek nie. Nie 'n favorite of 'n wit broodjie nie. Ons lees in Romeine 2 vers 11. God trek immers niemand voor nie. Druk die posknopie en gesels met mekaar hoe dit jou laat voel om te weet dat God niemand voortrek nie. Nou hierdie disipel het homself nie belangriker as enige van die ander disipels geag nie. Anders sou hy waarskynlik sy naam by hierdie beskrywing bygesit het. Vir hom was die heel belangrikste ding in sy lewe dat Jesus vir hom lief was. En dit is hoe hy wou bekend staan. Druk die posknopie en sê elkeen hardop: Ek is Jesus se geliefde kind. Of Jesus het my lief. Kom ons bid nou die Onse Vader saam. Soos altyd sal ek voorgaan en vir julle geleentheid gee om dit agter my aan te bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Net soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid. Tot in alle ewigheid. Amen. Herinner jouself en mekaar gereeld hierdie week daaraan. Jesus het jou lief. Dink ook 'n bietjie aan maniere waarop jy, soos die disipel vir wie Jesus lief was, vir Jesus meer en meer kan lief kry. Meer tyd saam met hom kan spandeer, meer van hom kan leer en ook meer oor hom kan gesels en vir ander van hom kan vertel. Baie dankie, dit was so lekker om saam met julle te kuier en ek sien uit na volgende week. Mooi bly en warm bly. Bye. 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 Die materiaal wat gebruik word vir ons huisgeloof is beskikbaar gestel deur die Dink Jeugspan. Besoek gerus Dink Jeug op hulle Facebookblad en gaan download gerus die Dink Jeug Families app vir meer Bybelstudies.